Dis so die honing raadslid om 'n raadslid te wees, want jy sien die fisiese impak op mense se lewe. Die antie se water wat afgas is, dis nou aan. Die sokkerklub, die rugbyklub wat hier Hartlik goeiedag, ek sit hier in Mitchells Plain, Ward 76 met Everon Plaatjies. Everon, dankie dat jy my hier vandag. Fantasties, dankie vir jou wat uitkom, Mitchells Plain. Dit is 'n fantastiese plek om te wees. Your journey into politics. Ja, fantasties groot. Eers geklei met som van die raadslede van die DA binne die comment section op Facebook. En dis hoe ons net ingekom het in die DA om te verstaan wat hulle doen. Ingekom en toe gaan ek op die Beo Political Academy. Daar na die DA Young Leaders Academy toe. Fantastiese program waar hulle jong mense ontwikkel om te verstaan die politiek nasionaal en hoe dit impak. En dit is 'n fantastiese journey. November 21 toe word ek ingesweer as 'n raadslid in die stad Kaapstad na fantastiese elections. En hier is ons weer op die drempel, ja, op die drempel van 'n nog 'n verkiesing en dit was 'n fantastiese journey. Everon het regtig gegroei in die posisie en ek sien dat jy het dit jou eie gemaak. Ja. Geniet jy jou rol as 'n raadslid? Ek sal dit weer doen. As ek môreoggend opstaan, is die eerste ding wat ek weer doen. As ek volgende, dis die eerste ding wat ek doen. Ek geniet dit. Dit is 'n fantastiese ding. Dit is so die honing as dit om 'n raadslid te wees, want jy sien die fisiese impak op mense se lewe. Die antie se water wat afgas is, dis nou aan. Die sokkerklub, die rugbyklub wat hier vir sportdag gehad het vir 7 jaar, speel nou hulle tweede seisoen op daardie rugbyveld. Ja, 7 jaar om daardie impak te sien op daar is niks wat jou meer vervulling is as om impak in mense se lewe fisies te sien. En ek dink jou motto moet wees go big or go home, want alles wat jy doen, alles wat jy doen is groot en dit maak 'n impak. Dit is wat ek kom leer het in politiek. Alles is groot en ons doen met groot verantwoordelikhede. En as jy nie groot gaan nie, groot is safe. Dis wat ek kom leer het. As jy groot gaan, gaan jy safe. Dit bring die aandag na verandering toe, dienslewering verandering in mense se lewens. Ons is besig met 'n groot projek, die My City Construction projek in Mitchells Plain, 450 miljoen rand projek om beter publieke vervoer te bring na die mense van Mitchells Plain. Daar's complaints, daar's traffic congestions, maar die mense verstaan dat 'n groot prentjie is om beter publieke vervoer te bring na hulle toe. Short-term wins met die projek werk vir mense. Dit werk vir mense, daar's som dinge wat ons kan verbeter, wat ons gaan verbeter. Ons het nou net 'n public statement gemaak daaroor om wat ons gaan distribueer om mense te laat weet daarvan wat is die volgende verandering na die projek toe. En ons kyk na 2027 waar hierdie projek klaar is, wanneer hy die mooi rooi mat in die middel lê en hy groot bus ry deur en jy ry verby almal die voertuie wat in verkeer sit en jy sleep deur Kaap toe. Kom ons kom 'n bietjie na jou wyk toe. Wat is besig om daar te gebeur? Ah, ons is nou besig met 'n paar projekte, ward allocation projects. Ons current project is besig om ons recruit disabled mense om 'n workshop te hê met die mense wat na die disabled mense kyk wat in ons gemeenskap het, 'n ward allocation project. Ons is besig om parke reg te maak. Ons is nou net traffic calming measures ingesit dat mense nou maar speed bumps en ons paaie het ons neergesit. Ons het sewe of ses van hulle neergesit binne ons wijk. Ons is ook besig met ons sportveld, die Lentegeur sportveld. Ons kyk na kwotasies en ander dinge waar ons ligte gaan opsit en daardie sportveld is terug na 7 jaar. En ons is besig om 'n sportklub nog 156 000 rand te gee om hulle aan te pak vir die nuwe seisoen vir rugby wat opkom. En hoe doen Everon met adversity? Adversity is iets wat jy kom leer. Daar's hier 'n handboek wat jou verwys dat jy hier doen dit dis jou ontwikkeling met mense en jou natuur. As jy lief is vir wat jy doen, verstaan die mense eers waarvan hulle kom en die pyn wat hulle het, die challenges wat hulle moet oorkom. Jy moet mense verstaan in hulle hart voor jy kan die regte oplossings gee daarvan. Dis nie maklik nie. Daar's nie 'n handboek of 'n teksboek wat jou wys nie. Dis net jou ervaring en dan moet head-on met dit te deel en eerlik te wees met mense dat hulle kan sien jy verstaan. Jy moet 'n regte passie hê vir hulle sodat hulle kan verstaan dat jy verstaan vir hulle. Die mense in die kerk, die mense in die mosque, die mense by die sokkerveld, almal is lief vir jou. Daai persoonlike connection wat jy met hulle het. Jy het dit gebou oor tyd. Oor tyd. Jy kan nie net inkom en mense moet jou net aanvaar nie. Hulle gaan jou eers uitcheck wie is jy en oor daardie tyd, raadslid, bou ons daardie verhouding met mense dat hulle vir jou kan verstaan, dat hulle jou bel wat naweek het, dat hulle jou bel terwyl jy in die kerk is. En dit is 'n fantastiese ding en die laaste publieke vergadering wat gehad het, het 'n kerk my geroep om te kom praat gedurende hulle kerkdiens om die mense kom aan te pas oor die mindset ding. En dis iets wat hier altyd gebeur, dat 'n kerk stil staan as 'n raadslid om te kom verduidelik. Maar dit is verhouding wat ons gebou het oor 3, 4 jaar dat hulle my nou so vertrou dat ek hulle pulpit kan gebruik op 'n Sondag om dienslewering te adresseer. Wonderlik, wonderlik, wonderlik. 'n Jong Everon daar buite. Moenie opgee nie. Moenie opgee nie. Set 'n doel uit en as dit nie uitwerk nie, daar's 'n different doel. Jong Everon, moenie stres nie. Bly kalm. Dink aan die dag van môre, maar werk vandag aan dit. om van môre te verbeter. Ja, en ek moet sê van dat jy getroud is, is jy meer volwasse, jy is meer sterk. Ek wil ook dankie sê vir jou vroutjie wat so mooi na jou kyk en Sy is fantasties. Sy help my nie net om fisies te groei nie, maar sy help my ook met die campaigns en sy is lief vir politiek en sy sal dit oor en oor doen. Mag jy gaan van krag tot krag, sterkte tot sterkte en dankie dat jy daai blou vlag so laat wapper en dat jy die persoon is wie jy is. Fantasties. Baie dankie dat jy gekom het om ons plein te.